Haai, goeiemôre, dis Tinus hierso. Ek wil jou maar net so 'n bietjie wys hoe ek nou besig is om vir my 'n kanaal te ontwikkel om YouTube aan te bied. Nou dis nou die environment. Ek wil julle die regte storie wys. En ja, dit lyk my mos so 'n bietjie deurmekaar, né? Ja, daar is nou 'n projekkie wat ek mee besig is om garden edging te doen. So dis maar wat ons doen. En dit het nou gistermiddag, hierdie bord staan al vir geruime tyd hier agter in die yard in. Het nou maar besluit om hom in te span. En so gaan ons met die Here se genade groei. En sodat ons ook ander mense kan bedien. So, dis baie maklik. Miskien het jy ook 'n fasiliteit of 'n kamer iewerste, so jy 'n mooi agtergrond kan probeer vorm. En soos wat die ding aangaan, gaan ons nou sien hoe ons ontwikkel, né? Ek wil julle maar net wys hoe dit is om oop te wees en ja, en ons soveel, ja, ons is nou maar besig hier binnekant. Hierdie noodwendiglik is ek besig om hierdie vertrek te ontwikkel, om dan op die ou einde soos ek noem hom my old style garden cottage. So ons gaan hierso op die ou einde probeer om vir my en vir ander leë blyplekkie te vorm. Dis nou vir 'n rukkie van nou af. Ek dog ek deel maar net die regte storie met julle, want jy weet baie kere dan sien ons YouTubes en goed. En dan huiwer ons 'n bietjie terug, want alles lyk so grand en so smart, maar die ouens wys jou ook maar nie altyd in die agtergrond. Dit is maar soos om 'n televisieset te bou of enige iets in daai lyn in. Daar's baie goed wat verbloem word. En jy kry eintlik nie dan die regte beeld nie, want die ouens wil net die goeie ding vir jou voorhou. Dis amper soos om Facebook te hê, né? Dis net die beste en die lekkerste wat ons wil wys. Maar hierdie is die regte storie, so ek dog ek deel dit met jou. Vrede en vriendelike groete van Tinus hier uit Vredefort uit.